boerdery. Jesus, ek het groot geraak op 'n plaas, so dis eintlik maar basies dit wat ek ken. Dit is maar my bloed wat hier loop is boerdery. Ek het hierso was ek gebore en ek het nog my hele lewe lank was ek hierso gewees op die landerye. Dis vir my lekker om te beweeg in die landbou in en om jong mense te sien wat passievol is oor landbou en wat regtig waar lus is om die ding te doen. It's the best thing that I could ever think of doing. Just love to farm, love growing stuff, growing food. Die liefde daarvoor, die saam met die natuur te werk, is 'n besonderse voorreg. As ek moet dink aan 'n boer, dan dink ek aan deursettingsvermoë, hardwerkendheid en liefde vir die natuur en vir die medemens. As jy wil 'n boer wees, dan moet jy die stukkie grond wat jy gekry het, moet jy probeer beter agterlaat vir die nageslag. My two boys will be just as passionate as I am to farm. Ag, boerdery beteken vir my volhoubaarheid, 'n leefstyl wat jy nêrens anders kan kry nie. Almal streef daarna. It's lekker being a farmer. So dis 'n droom al my hele lewe lank en daar is nie iets anders wat ek kan dink aan om te doen nie. Vandat ek kruip. En dis lekker om te werk in die grond en jy kan elke dag my kantoor skuif. Ek sit in 'n trekker daar en ek kyk die wyd wêreld uit en ek kyk ver en ek kan alles sien wat gebeur het. En môre as ek weer op 'n ander plek gaan, kyk ek weer dit van 'n ander kant af. Dit bly 'n uitdaging, maar dis wat dit eintlik lekker maak. Nie een dag is dieselfde nie. Ek word gedryf deur uitdagings. So hoe meer uitdagings ek kry, hoe lekkerder is dit vir my. Ja, wat ons doen, probeer ons regtig om die boere saam met die boere die wêreld 'n beter plek te maak om vir almal kos te voorsien. Maar om ouens soos hierdie wat elke liewe dag hier uitgaan om hulle passie uit te leef om ander mense kos te kan gee. Ek wil daai mense ondersteun. Ek dink die toekoms van boerdery is rooskleurig. Al lyk dit nie altyd so nie. En dis wat vir my lekker is van hierdie industrie. Ons is almal altyd vol hoop. Ja.